Hallo julle. Ag, is dit nie oralster net so mooi? Want dis heerlike lente. Alles blom rondom ons. Dit is so mooi. En weet jy wat? In Psalm 1 staan daar: Ons moet wees soos 'n boom wat by waterstrome geplant is en in seisoen vrugte sal dra. Maar weet jy wat? Dit staan in Psalm 1 vers 3. Maar as jy teruggaan na vers 2 toe, dan staan daar dat jy sy gebooie moet lees en dat jy dit dag en nag moet oordink. So vir jou om hierdie woord dag en nag te oordink, moet jy dit inneem. Jy moet dit herkou, jy moet dit deel van jou maak. Ek sou voorstel dat jy met jou Bybel sit en 'n notaboek langs jou en neerskryf dit wat jy vandag hoor en waar die Vader vandag met jou praat. Want daar's definitief iemand wat vandag daai boodskap by jou moet hoor. So is jou blare besig om van jou boom af te val? Of is jy besig om net soos al die ander bome nou te blom en een van die dae heerlike vrugte vorendag te bring? Vra 'n bietjie vir jouself af, waar is jy geplant? Met wie omring jy jouself? Is jy in droë grond of is jy in vrugbare grond? Is jy in presies die regte plek vir jou om vrugte te dra? Wat doen jy om die woord in jou hart te plant? Ek hoor graag van jou. Tot volgende keer.